As jy môreoggend self oor jou tyd kon besluit, wat sou jy eers doen? Ek het tot die besef gekom dat ek nie my lewe deur tyd op kantoor wil laat beheer nie. Ek was so ongelukkig aan my werk dat ek bedank het. Ek het net besluit, ek gaan nie langer vasgevang sit in daai kantoorsituasie van 8 tot 5 nie. En jy kom doodmoeg saans by die huis en jy het tyd en lus vir niks. Ek het 'n rukkie terug my eie aanlyn besigheid gekoop en ek leer stap vir stap elke dag hoe om aan my eie toekoms te bou. Dit is heerlik. Jy kry die ondersteuning wat jy nodig het. Jy leer nuwe vaardighede. Ek is 'n tech dummy. So ja, vandag weet ek darm iets. As jy meer wil weet, skryf vir my in die comments vryheid. En dan deel ek graag met jou dit wat ek weet. Ek is Chantalie van Robertson, lekker koue Robertson hier. Laat weet vir my. Ek hoor graag van jou. Tot later.